Hi julle, ek is Siska en kom ek vertel jou 'n storie. Nou die storie is my nuutste Pik Kanseliers Trustprys wennertjie 2015. Jy, ek het die storie in eksamen geskryf en die tema was vandag se vrou wil haar man kan staan. En ek wou nie die tipiese feministiese storie geskryf het nie. Ek wou baie meer kreatief wees en toe kom ek voor 'n dag met hierdie storie. Die titel is Vandag se vrou wil haar man kan staan en haar man kan laat staan en so klink hy. Som dinge was gemaak met die intent om geverloor te word. Dat die los van dit geen disaster is nie. So sê daai poet vrou mos. Ai Here, was dit nou vir jou 'n disaster? Daai vrou het my 'n Popeye gemaak. Ken jy wat is elke week R60 Vodacom koop vir daai kind? Bosblomme goed. Toe hou ek my so romantiek soos die Here dit nie wil hê nie. As ons op die hoek by die kragboks gaan blom, maar vat ek vaak vetkoek, koop chappies, heel romantiek man. En die kind, so like hy poem chandies. As 'n man wil impress, daar, dan moet ek saam lees en later toe recite ek ook al, oh, my allerliefste, ek stuur vir jou 'n rooi borsduif, want niemand sal 'n boodskap wat rooi is skiet nie. Ek gooi my boodskap hoog in die lug en ek weet al die jagters sal dink is die son. Nou hoop en bid ek nou maar die ouens hoorie, want nou hoor ek nou weer ek is 'n moffiegat. Hulle sê reeds ek is onderdanig aan die panty squad. Nou kyk, ek het nie 'n flop met 'n vrou wat haar man kan staan nie. Sy moet net nie op my kop wil kom staan nie, want my spikes gaan mos plat word, jong, en jealous dier. En ek gebruik nie easy waves nie. Ek gebruik studio uit. Nou julle verstaan nie. Ek is nie hartseer oor sy my gelos het nie. Ek is hartseer oor die hoe sy my gelos het. Ek en my braaskap stap nog so aan oor die stowwerige strate, geduldige dienste gedwee. Hier kom die kind. En sy lyk wet. Die hare nat glad uitgeblou, stywe jean cavellas. Die ouens maak so 'n sirkel om haar. Hier breek sy uit. Ek gaan nou ernstig wees met jou. Jy is nie mature genoeg vir my nie. Jo, bra. My hart en my plak was mors af. Daai aand lees ek sommer haar poem kak van die hartseer. Karteer die kraters, dis verby, dis verby, dis. En ken ek daai vrou alles gegee. Tot my blou tap-out hoodie. Sommer lus en ek loop beklei daai vrou. Maar ek is maar jong, ek kan nie loop beklei soos 'n man wat medical aid het nie. OK, is nou verby. Ons liefde het gesterf met die oggendstond en ek moet maar begrawe, jong, bleek en stom. Ek het my eie gedig geskryf. Sorry Eybers en Opperman vir die krep. Liefde het gevrek in die dinosaur se bek. En ek loop wys maar daai meid wat is immature. Ek loop haal my lucky sherbet ring en my fake necklace. Dit was my storie. Vandag se vrou wil haar man kan staan en haar man kan laat staan. As jy my wil challenge en die tema gee vir my volgende storie, kan jy dit vir my stuur op Facebook Siska se Stories of op Twitter @SiskaSeStories. Tot hy tyd toe. Sap.